Goeiemôre geliefdes, ek groet julle in die kosbare naam van Jesus. Dis hemelvaart en wat 'n wonderlike voorreg dat ons uniek aan die Christelike geloof kan sê dat Jesus het opgestaan en hy het opgevaar na die Vader waar aan die regterhand van die Vader sit. Nou dis baie maklik om te sê maar hoe weet ons dit? Wel, die feit is dat Jesus het homself aan soveel mense openbaar nadat hy uit die dode uit opgestaan is. Ons lees wat Paulus sê. Paulus sê in 1 Korinte 15 vers 3 sê hy, want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het, dat Jesus vir ons sondes gesterf het volgens die skrifte. Vers 4, en dat hy begrawe is en dat hy op die derde dag opgewek is volgens die skrifte. En dat hy aan Sefas verskyn het daarna aan die 12. Daarna het hy verskyn aan oor die 500 broeders tegelijk, waarvan die meeste nou nog lewe, maar sommige al ontslaap het. Daarna het hy verskyn aan Jakobus, daarna aan al die apostels, en laaste van allemaal het hy verskyn aan my as die ontydige geborene. So voor baie getuies het Jesus verskyn. Baie kan getuig, of baie in daardie tyd het getuig, dat Jesus lewe. Maar weet jy wat die amazingste is? Die 11 disippels was by toe Jesus opgeneem is in die wolke. Hulle het bygestaan toe Jesus opgevaar het. En hulle, onthou Judas Iskariot was nie deel van dit nie. Maar die 11 wat oorgebly het, hulle was by toe Jesus aan hulle die laaste opdragte gegee het. Maar dit het nie net daar gestop nie. Ons sien dat Jesus self ook aan sommige nog daarna verskyn het en steeds vandag hoor ons getuienisse hoe Jesus aan mense verskyn. Ons lees byvoorbeeld in Handelinge 7 vers 56 Stefanus se getuienis hoe hy uitgeroep het net voordat hy gestenig is. Hy sê, kyk, ek sien die hemel geopen en die seun van die mens aan die regterhand van God staan. So Stefanus het terwyl hy opgekyk het, terwyl hulle hom wou aanval, het hy na Jesus gekyk en hy die hemel, of het hy na die hemel gekyk en hy die hemel geopen gesien met Jesus aan die regterhand van die Vader staan. En dis presies wat hy gesê het. En dit het gemaak dat hulle hom op die ou einde van die dag gestenig het. Dit het die gewig net so bietjie verder oorgestoot dat hy gestenig kon word. En weet julle wat? Ten spyte van die mense wat hom aangeval het met die gesig wat hy gesien het van Jesus aan die regterhand van die Vader, het het hom nie geplan nie, sy oë was op Jesus gefokus. Ons lees daar in Handelinge 9, jy sal onthou, ek het nou gelees, daar wat Paulus gesê het in 1 Korintiërs 15, en aan my die laaste het hy gesê, het Jesus verskyn. Ons lees in Handelinge 9, vers 3 tot 5, van die verskyning van Jesus aan Paulus. Ons lees daar, en toe hy op sy reis na Damascus kom, omstraal om skielike lig van die hemel af. En hy val op die grond en hoor 'n stem vir hom sê, Saulus, Saulus, waarom vervolg jy my? En hy sê, wie is u Here? En die Here antwoord, ek is Jesus wat jy vervolg. Dit is hard om teen die prikkels te skop. So Saulus op pad om Christene te vervolg en die volgende oomblik is hierdie helder lig en Jesus praat met hom. Hy sê, Saulus, dis ek wat jy vervolg, dis ek Jesus wat jy vervolg het, en Saulus besef wat die waarheid is, en het bring een hele draai in Saulus se lewe, en later word Saulus se naam verander van Saulus na Paulus. So wanneer ons hierna kyk, as ons sien na die vroeë disippels, as ons kyk na die vroeë gelowiges, aan die hoeveelheid mense aan wie Jesus verskyn het, is daar soveel ooggetuies wat Jesus gesien het, wat hom beleef het, en wat hierdie mense aanbetref, was dit 'n uitgemaakte saak. Jesus het opgestaan. Hy het opgestaan en hy het opgevaar en gaan sit aan die regterhand van die Vader. Hulle het nie gewonder daaroor nie. By hulle is daar geen twyfel nie. By hulle is die vastigheid van dit is hoe dit is. Nou ek en jy kan vandag ook kan ook opgewonde wees oor die feit dat Jesus opgevaar het, soos wat hy gesê het. Want dit hou vir my en vir jou 'n klompie kosbaarhede in. Die feit dat Jesus opgevaar het en in die regterhand van die Vader sit. Ek meen, want voordat Jesus gesterf het, het hy uitdruklik aan die disippels
sekere goed gesê, wat sou gebeur wanneer hy opvaar hemel toe. So daar was nie 'n wonder by hulle nie, en toe dit gebeur, was dit nie vir hulle vreemds nie. Hulle het verstaan, dit was net 'n bevestiging van wat Jesus gesê het, en ek wil vanmiddag sommer net so 'n bietjie stil staan by 'n paar van hierdie goedjies wat Jesus gesê het, wat gaan gebeur as hy opvaar hemel toe. Ek wil stil staan by 'n paar van hierdie goedjies wat Jesus gesê het, hulle nou moet uitkyk, want dit gaan gebeur. En die eerste wat ek wil vir jou noem is Johannes 14 vers 1 tot 3, waar Jesus sê, laat julle hart nie ontstel word nie, glo in God, glo ook in my. Vers 2, in die huis van my vader is daar baie wonings, as dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan het, en vir julle plek berei het, kom ek weer, en sal julle na my toe neem, sodat julle kan wees waar ek is. Nou ons weet dat Jesus gesterf het aan die kruis, en dat toe hy aan die kruis gesterf het, het hy die skeiding wat tussen mens en God was, het hy vernietig, het hy die weg uitgeruim, het hy die vloek van sonde op hom geneem, het hy my en jou, het hy vir ons geregverdig deur sy bloed, het hy hom wat mag gehad het oor die dood, die Satan, volgens Hebreërs 2 het hy uitgekleed en hom vernietig, sodat ek en jy volkome vry kan wees, en dat ek en jy in verhouding met die Vader kan staan. Hy het vir my en vir jou plek gemaakt by die Vader, sodat ek en jy in die Vader se teenwoordigheid kan kom. En dan nog om alles te kroon, het ons daardie belofte wat hy sê, weet jy wat, as ek klaar is, dan kom ek weer en ek sal julle neem na waar ek is. So, Handelinge 1 vers 11, sien ons dan ook die bevestiging hiervan, waar die engele, toe Jesus opgevaar het, waar die engele vir die disippels sê, hoor gou wat sê hulle, hulle sê, hierdie Jesus, wat van julle opgeneem is, in die hemel, sal net so kom, soos julle hom na die hemel sien, wegvaar het. So, 'n bevestiging van wat Jesus se woorde was, wat die engele gee, om te sê, dat Jesus sal weer terugkom. 'N tweede ding wat Jesus gesê het, wat vir ons kosbaar is, lees ons in Johannes 16 vers 7, en hier is baie bekend by almal. Hy sê, vir ons daar, vers 16 vers 7 sê hy, Johannes 16 vers 7 sê hy, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Johannes 14 vers 26, maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Hoe wonderlik is dit nie vir my en vir jou om vandag te weet, die feit dat Jesus opgevaar het hemel toe, beteken dat hy vir my en vir jou ook vandag die trooster stuur. Die trooster wat ons leer, die trooster wat ons herinner, die trooster wat in ons woon, die trooster wat ons toerist, om meer te kan doen, as wat ons self in ons eie vermoë kan doen. Hoor gou wat sê in Johannes 14 vers 12, hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. So Jesus sê duidelik, dit wat hy gedoen het, ek en jy wat in hom glo, as gevolg van die Heilige Gees wat in ons kom woon, sal groter werke kan doen, omdat Jesus na die Vader gegaan het, en vir ons die trooster gestuur het. Hierdie opdrag is so duidelik, wat hy vir ons gee in Markus 16, en weer eens, dit, wanneer ons glo en doen, is wanneer ons die resultate kry, van dit wat Jesus vir ons gesê het. Hoor gou wat sê vir ons dan, vers 17 tot 18, hy sê, en vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. In my naam sal hulle duiwels uitdryf, met ander woorde handeling, uitdryf, en met nuwe tale sal hulle spreek, handeling, hulle sal spreek, slange sal hulle opneem, en as hulle iets dodeliks drink, sal dit hulle geen kwaad doen nie, op siekes sal hulle hande lê, weer eens, 'n handeling, ek en jy moet doen, en die belofte, hulle sal gesond word. So groter werke, groter vermoë, groter potensiaal is in my en jou, omdat Jesus na die Vader gegaan het, omdat hy, omdat hemelvaart die realiteit is, en Jesus by die Vader is, en omdat hy vir ons die trooster gestuur het, om in ons te woon, sodat ons sy volheid kan ervaar. Het derde punt wat Jesus baie duidelik vir hulle gesê het, en wat ek vandag wil vir jou uitlig, is dat hy sê in Johannes 14 vers 27, vrede laat ek vir julle na,
My vrede gee ek aan julle, nie soos die wêreld gee nie. Gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontstel word nie en bang wees nie. Wow, wat beteken dit? Jesus kom, hy sê, man, ek gee vir julle vrede. Die feit dat ek na my Vader gaan en die Gees van God vir julle gee, die Heilige Gees vir julle gee, gee ek vir julle 'n vrede wat anders is as dit wat die wêreld kan bied. 'N Vrede wat ongeag die uitdagings wat in die wêreld is, selfs in 'n tyd soos wat ek en jy nou is met al hierdie COVID en gemors wat om ons aangaan, dat ek en jy vrede kan hê wat alle verstand te bowe gaan. Onthou, Jesus het nie vir die disippels gesê hulle sal nooit stryd hê nie. Inteendeel, as ons gelees dan net 'n paar verse boontoe in Johannes 15 vers 19, sê Jesus uitdruklik vir hulle, hulle moet verstaan dat as die wêreld hom gehaat het, sal die wêreld ook die disippels haat. So Jesus het nie vir hulle net mooi prentjies voorgehou nie, maar hy het vir hulle gesê, hy gee vir hulle vrede, want hulle vrede sal nie afhanklik wees van hoe dit met hulle gaan in die wêreld, hulle welstand en hulle voorspoed in die wêreld nie. Nee, hulle vrede sal van binne kom, deur die Trooster, deur die Heilige Gees wat in hulle is, en hulle sal bo omstandighede kan triomfeer. Vir my en vir jou steeds vandag, ek en jy kan die vrede van Christus ten spyte van ons omstandighede ook vandag in ons lewe ervaar en beleef. 'N Volgende punt wat so amazing is wat Jesus gesê het is, en dit vind ons in die gebed van Jesus in Johannes 17 vers 24 bid hy, sê Vader, ek bid dat waar ek is, hulle wat U my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlikheid kan aanskou wat U my gegee het. Onthou, hierdie is die gebed wat Jesus gedoen het vir sy disippels en sy volgelinge, wat daarna sou kom, net voordat Jesus gekruisig is. En hierdie gebed was nie net vir daardie oomblik bedoel nie, dit was vir altyd vir my en vir jou bedoel, dat ons sal een wees, dat ons sy heerlikheid en sy volheid sal ervaar vir wie hy werklik is. En hier kom Jesus, hy sê, Vader, my gebed is, dat die wat U vir my gegee het, dat hulle saam met my sal wees. So Jesus se begeerte is dat ek en jy vandag saam met hom sal wees, en daardie woordjie saam met my sal wees, praat hy van present, hy praat van waar ek ook al is, dat hulle saam met my sal wees. Wow, hoe wonderlik is dit nie? Dit was Jesus se gebed, en weet jy wat? As ek daarna kyk, dan lyk dit vir my, Paulus het mooi verstaan wat Jesus hier bedoel het. Hoor gou wat sê in Efesiërs 2 vers 4 tot 7, hy sê, maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde, waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was, deur die misdade lewend gemaak, saam met Christus, as hy uit genade is julle gered, en saam opgewek, en saam laat sit, in die hemele, in Christus Jesus, sodat hy in die eeue wat kom, kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade in goedertierendheid, oor ons in Christus Jesus. So hy sê, ek en jy is saam opgewek en saam laat sit in hemelse plekke. So ek en jy het reeds nou, deur die Gees van God, het ek en jy reeds nou deel aan alles wat Jesus is en wie Jesus is en wat hy vir my en vir jou gedoen het. Ons is met daardie selfde heerlikheid wat Christus uit die doodheid opgewek is, is ek en jy uit daardie doopwater uit opgewek deur die Vader, volgens wat Paulus vir ons sê in Romeine 6. So hoe wonderlik is dit, dat ek en jy vandag, deur die Gees van God wat in ons woon, dat ek en jy vandag by Jesus, saam Jesus, in sy teenwoordigheid kan verkeer. Wow! Dit is nogal iets amazings. Dit is so ietsie groter as wat ons as mens gewoond is. Want ons het altyd hierdie gedagte, Jesus is daar ver en ons is hier. Nee, hy is by jou. Hy is by jou. Jy is by hom. 'N Laaste punt wat ek wil noem, dis dan geen wonder dat Jesus volgens Matteus 28, net voor hy opgevaar het, hierdie woorde aan sy disippels sê nie. Hy sê in vers 18, en Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Jesus het alle mag. Daar is niemand wat hoër mag en gesag as Jesus Christus het nie. En ons kan sê, behalwe die Vader, maar Jesus en die Vader is een. So, daar is niemand wat hoër gesag het as wat hy het in die Vader nie. Wow! Vers 19 sê, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees
en leer hulle om alles te onderhou wat ek aan julle beveel het. Maar kyk vers 20, wat sê Jesus daar? Hy sê, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. So die feit dat Jesus opgevaar het aan die regterhand van die Vader sit, sê vandag vir my en vir jou, bevestig vandag vir my en vir jou, dat Jesus by ons is. Wow, hoe amazing is dit nie, om te dink, ek en jy is nie alleen nie, hy is by ons. Wow, dankie Jesus, dankie Jesus. Kom ons bid saam, Here, baie dankie dat ons vandag hy voorreg kan hê om te weet, dat iets opgevaar en hierdie paar punte wat ek nou genoem het, en daar is soveel meer, Here, ook op ons van toepassing is. Here, dat u vir ons een huis bou, en dat u weer kom ons, om ons te kom haal. Koning Jesus, dat ons deur die Gees, die trooster wat in ons woon, tot alles in staat is. Here, dat u nabij ons is. Here, dat u ons vashou, dat u ons vrede gee. Maar Here, dat u ook in beheer is. En ek wil bid, Here, dat hierdie gedagte net in elke ouse hart sal vaststeek. Here, dat het sal bevestig word deur die Gees. En dankie, dat ons kan weet, omdat ons Jesus leef, omdat hy aan die rechterkant van die Vader sit, en vir ons intree as middelaar, het ons rede om bly te wees oor môre. Dankie Here, Amen.